Wie sou dit nou kon dink? Na al die jare sit die twee van ons weer alleen aan tafel. Ek wens eintlik net dit kon onder beter omstandighede wees. Se nag met die Clara. Klap my dit ek kan wakker word. Ek kan net nie dat maar kom dat ek die laaste een was om uit te vind nie. En almal het geweet. Al 'n dom, blinde, arme Klaraatjie. Beteken net sy single. Is jy dan nou gelukkig, Bernard? Was dit die moeite werd? Wat die hel is ek besig om te doen? Die regte ding. En ek is trots op jou. Dit voel vir die eerste keer in jare asof ek in beheer is van my eie lewe. Ek gaan iemand kry om hierdie binne muur op moet af te breek, oop plan kom by se bak. Welkom. Dit is begin. Hier ook absoluut binne reg. Maar dit lyk goed. Is nou roer ons kloks gewys of anti-kloks gewys? Weet jy wat jy nog nodig het? Op love at first sight. Nuwejaarsvoornemens of een meer. Eet gezond. Ek is Arie die eienaar. Hierdie is my skoon, vriendelike en gelopende vriendin. Tante, ons het date. Sy is nie meer vir my 'n bedreiging nie. Ek wens haar regtig alle geluk toe. Ek en Annie is in die vakansie verloof geraak. Ek wil hom in eie mond terugbetaal. Gee hom genoeg tou om homself te hang. Jy sê mos wraak is 'n dis wat op sy beste smaak as dit koud geëet word. En hierdie is besonder smaak. Dis Koue kos, skat. Daar is niks seksier as 'n vrou wat weet hoe te eet. Net so. Net so.